Voortaan elke Woensdag moet u gedagtes wissel, sommer ter ondersteuning, inspirasie en om my in te lig oor wat aan die gang is in die gemeente. Ons noem dit sommer Woensdagwoorde vir Welgehoord. Sondag is nagmaal. Ek gaan die diens lei, ons gaan lees uit 2 Korintiërs 5. U kan so lank die teks gaan lees, vir 'n bietjie ingraaf in die teks, dit oordink. Ek wil graag vir u uitnooi na die nagmaalsgeleentheid. U kan op verskillende maniere daaraan deel hê, natuurlik om deur na die erediens te kom hier. U kan ook aanlyn kyk en deel hê aan die nagmaalgebeure. Maar ons wil ook vir u aanmoedig om dalk vriende, mense in die wijk te nooi om saam met u aanlyn die nagmaal te herdenk. U moet natuurlik voorbereidings tref met brood en wyn. En ons wil in die besonder vra dat u die kinders en die jong mense en ouer mense in die huisgesin intrek by hierdie herdenkingsgeleentheid in die huis. Mag dit vir u goed wees. Ek wil vir u aanmoedig om op pad na die nagmaal met die Here te praat. Vertel vir hom van jou sorge, jou kommer, deel dit met hom. As daar iets is in jou lewe wat verkeerd is, maak jou hart oop vir die Here. Hy sal vergeef, hy sal inspireer, hy sal sy arms om jou sit. Hy sal jou versterk, hy sal jou bemoedig, hy sal vir jou na nuwe hoogtes neem. Dis wie hy is. Ons God is 'n empatiese God wat diep luister en verstaan. Vir jaar vier ons in die gemeente natuurlik ons 50ste bestaanjaar. In 1971 het ons afgestig van Vredelus met 501 lidmate en 22 kerkraadslede. Die gemeente het gegroei daarna en oor die 50 jaar het sy vrug welig gepryk en het baie mense baat gevind by die vrug van ons lewe as gemeente. Ons gaan vir jaar dit nog herdenk en vier met 'n feesdiens, 'n feesblad, 'n feesfilmpie, 'n wynveiling, 'n feesbazaar. Ons hoop dat die jaar vol hoogtepunte sal wees waarin elkeen van u kan deel hê, sodat ons geïnspireer ook hiervan af kan vorentoe gaan in die toekoms in. Vriende, ons is baie bekommerd oor baie van ons lidmate wat siek is. Sommige aan COVID, ander siektes. Ons is ook bewus van ons broers en susters wat vriende het en familielede het wat ernstig siek is van COVID. Ons bid as leraars vir julle. Ons bid wanneer ons die verhale hoor intens dat God julle op julle reis sal vergesel, so dat hy julle sal bemagtig en toerus in alles. En dit is my storie vir die week. Ons het Vrydag aand natuurlik ons sopaand. Ons nooi almal van julle uit, kom drink 'n soppie. Ons nooi die lede van die hele gemeenskap in om 'n soppie te kom drink. Hier van 5:30 af kan jy enige tyd kom en 'n bietjie kom saam kuier. Mag dit vir jou 'n mooi week wees. Mag dit vol wees van God se teenwoordigheid. En dien die Here, dien hom voluit. Die geleenthede is nou meer.